Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by Alberton Lewensentrum. Baie welkom ook al ons kykers wat weer vandag ingeskakel het saam met ons. Ons is besig om te kyk na 'n ander kant van Jesus. Bietjie ander hoek waarna ons na Jesus kyk. En vandag gaan ons kyk na 'n Jesus wat mors. Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. Ons is besig om te kyk na 'n paar ander hoeke van Jesus. Nie die gewone, godsdienstige, mooi prentjies van Jesus nie. Soos laasweek het ons gesien, Jesus wat sy hande vuil kry, wat klei maak, wat spoeg, wat modder maak, en wat nie bang is om sy hande vuil te kry in jou lewe in nie. Nou vandag gaan ek wys, Jesus wat mors. En wat ek bedoel by mors is letterlik mors. Hy maak te veel goedie. Die tafels is oorvol kos en daar's mors. Nou, ek weet nie van jou nie, ek het groot geword in my lewe. My pa en ma het ons mooi geleer, 'n kind, 'n mens mors nie, né? Jy mors nie jou kos nie, jy mors nie die huis vuil nie. Jy maak genoeg, jy maak nie te veel nie, en as jy te veel het, berg jy dit, sit dit in die vrieskas, ensovoorts. Nou, vandag gaan ek jou 'n bietjie stories wys van hoe Jesus in jou en my lewe eintlik 'n oorvloed seën met alles. En hy is nie bang om te mors nie. Dis deel van wie hy is. Dis deel van wat hy doen. So, kom ek kyk, wys vir jou 'n paar stories. Ek dink van die bekendste is Jesus wat die broodjies breek en die visies en bid en dan aan die mense uitdeel. En dan bly daar, baie mense ken dit, 12 mandjies oor. En die vraag is, hoekom het Jesus nie net genoeg gemaak nie? Nee, ek bedoel, hy is God, hy kan net genoeg maak, dat allemaal genoeg eet, en laat daar niks gemors word nie. Nou, hulle het die 12 mandjies by mekaar gemaak, en ons weet nie rarig wat hulle daarmee gedoen het nie. Hulle het ouwe huis toe gevat, het hulle het weeshuis toe, wie weet, maar hy het te veel gemaak. Tweede ene, Jesus breek weer die brood en vermeerder het, en daar bly 7 mandjies oor, weer te veel, nee? En so kan ek nou aanhou, Jesus laat hulle visse vang, hulle vang soveel visse, laat die nette wil skeer, en hulle moet ander bote kry om te kom help, om te kom inlaai, en die bote wil sink en die nette wil skeer, Jesus maak te veel. Hy voorsien heeltemal te veel. Ander geleentheid is hulle besig, Johannes 21, Jesus kom op die land aan, of hulle kom by die land aan, hy het vir hulle vis gaar gemaakt, klaar, daar is 'n vuurtjie en vis, en dan sê hy vir hulle, bring die vis wat gevang is, en dan sê hy net uittrek, dit was die 11 disciples gewees, net 11, saam met Jesus 12, en dan is al 153 groot visse. Nou mense, ek hou van eet, en vis is lekker, maar 153 visse, tussen 12 mense, dit maak het meer as 10 visse per persoon. Is bietjie te veel, klein bietjie te veel, ek weet nie van jou nie, so hier is dit, Jesus maak te veel. Een van die skokkendste skrifte waarvoor mense altyd skrik, is waar hulle water of waar Jesus water in wyn verander het. Nou as jy gaan kyk die klipkanne waar daar gestaan het en hoeveel liter 'n klipkan kan vat, volgens tradisie kan elke klipkan so 90 liter, 80 liter vat en hy maak al die kanne, 6 kanne vol. Die ouens praat van hy het by die 500 liter wyn gemaak. Nou ek hoop al was baie mense, anders het baie mense baie gedrink. Nê? Maar is Jesus. Nou kom ons vat net weg van die skrifstories af. Dink net aan die skepping.
Is daar net genoeg sterren of is daar te veel sterren? Ons te veel sterren, hè? Hoe is alles wat je ziet? Planten, bomen, bossen, wouden, gras. Jesus maak te veel. Die skepping wys ons. Dis 'n God van oorvloed. Een God van te veel. Een God van abundance. Nee? Dis wat jy oorals sien. Nou, as jy dit oorals sien, hoekom denk jy, as hy by jou kom, werk jy op een budget? Ek bedoel, net R5 vir jou, ek weet wat het jy gedoen, net R10 vir jou, alles is op budget. Kom ons vat het weg van geld af. Genade op een budget. Hoe klink dit vir jou? Jy kry net 3 sonde een week, waarvoor ek jou sal vergewe. As het 4 word, vergewe ek jou nie meer nie. Dit is baie keer hoe ons dink God is. Jy sien, ek en jy word groot met te min. God word groot, in die taal, met te veel. Alles wat Jesus doen hier op aarde, skok die mense, want hy mors eintlik. Hy mors met die kos, hy mors met die drank, hy mors met die skepping. Alles is te veel. So, hoekom dink jy? As hy by jou kom en jou lewe kom, gaan hy net genoeg hê. Daar gaan net genoeg liefde wees. Net genoeg genade wees. Net genoeg vergifnis wees. As hy my net nog hierdie een keer kan vergewe, as hy net nog een keer by my sal wees. Nee, hy's abundant, he's more than enough. Dis wat hy wil doen vir jou. Ek wil jou vat, Johannes 1 vers 14, wat praat oor Jesus, en hoe hy hier op aarde met my en jou gaan werk. Johannes 1 vers 14 sê, die woord het mens geword, en onder ons kom woon, dis Jesus, nee? Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Johannes getuig van hom en roep uit, dit is hy wat ek bedoel het toe ek gesê het, hy wat na my kom is voor, want hy was voor my reeds daar. Uit sy oorvloed het ons allemaal genade op genade ontvang. God het die wet deur Moses gestuur, maar die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Hy sê, uit sy oorvloed uit ontvang ons allemaal genade op genade. Easy magic. Jesus het genoeg oorvloed genade vir allemaal. Weet jy wat's allemaal? Is 'n hele paar biljoen mense op aarde. Hy het oorvloed. Hy het nie net genoeg genade vir 1 nie. Hy het oorvloed genade vir biljoene mense. Mense, ek wil hê ek en jy moet gou ons prentjie bietjie van Jesus verander. Ek wil hê ons moet ons prentjie van ons verhouding met hom verander. Hoeveel van ons kom kruipend na hom toe? Kom so die Engelse woord scarcity. Ons daar so min. Hy so kwaai. Dis soos 'n pa wat sy budget nie klop nie en jy's te bang om vir hom te kom vra vir 5 sent vir 'n chappie. Oké, okay, die is daar kost, chappies, 20 cent, ek praat van toe ek een kind was, alright? Maar, jy is te bang, want as die geld in die huis nie, en jy kan amper niks vir jou pa vra nie, want hy sê vir jou, dink jy die geld groei op my rug, en dit is net altyd scarcity. Soveel van ons word groot in 'n verhouding met God, dat hy is altyd kwaai, hy is altyd reg om te straf, daar is nooit genade nie, daar is nooit vergifnis nie, daar is nooit liefde nie, dit is skaars, dit is skaars, daar is biljoene mense op aarde, en allemaal sondig, en God raak fed up, want hy moet allemaal vergewe, en het raak te veel. Nee, Jesus kom aarde toe, en hy kom leer ons die Vader, hy kom wys ons 'n prentjie van die Vader, en die prentjie waarmee Jesus kom is, Jesus mors. Kan ek vir jou sê, hy mors met genade. Hy vergewe mense wat hy nie eers hoef te vergewe nie. Hy is lief vir mense wat nie eers vir hom lief is nie. Hy mors. Hy mors as hy net by jou kom en hy sê, hallo, ek is lief vir jou. Want hoeveel van ons gooi hy liefde terug in sy gesig? Hoeveel van ons waardeer nie alles wat hy vir ons doen en gee en voorsien nie? En weet jy wat doen hy? Môre mors hy weer. Hy mors suurstof op ons, hy mors die sonlig op ons, hy mors die skepping op ons. Daar is voeltjies wat verby jou huis vlieg, wat hy gestuur het om vir jou te wys hoe mooi is die skepping, en jy sien eers die voeltjie raak. Jy raai wat doen hy? Môre stuur hy weer die voeltjie. Jy sien, hy is die God wat nie bang is om oorvloedig
in jou leven betrokken te raken. Nou begin die vraag, Jona Andries, maar is het oorvloed in alles? Ja, oorvloed in alles, oorvloed in genade, oorvloed in liefde, maar kom ons begin praat. Waarvan het, wat het jy nodig? Wat jou behoefte vandag? Dalk het jy kracht nodig, ja. Jy het kracht nodig om een moeilike land te trotseer, jy het kracht nodig om werkloosheid, egskeiding, hartseer, pijn, siekte, kanker, jy het kracht nodig. Ek lag altijd met my maat soveel keer gesê, ach, Here, gee my net kracht. Nou, weet jy, dis een hulpkreet, Here, gee my net kracht. Was nou mense wat sê, Here, gee my net kracht. Weet jy, hy het oorvloedkracht. Hy het te veel kracht. Die ander man het gesê, Here, moet my nie kracht nie, want dan gaan ek nou weer die kind doodslaan. Nou, dis is ook so, jy weet. Maar hy het te veel kracht. Hy kan jou kracht gee om 6 maanden, om 6 jaar, om 60 jaar sy hartseer te verdier. Hy kan jou die kracht gee om beledigings te verdier. By die werk word jy uitgebuit en gediskrimineer of wat ook al. Hy kan jou kracht gee, hy kan jou sterk maak meer as wat jy kan opgebruik. Meer as wat die behoefte is. Hy gaan mors in jou lewe. Wysheid. Oh, ek bid so vir wysheid. Nee? As jy al kinders groot maak, ek en nou klein kindertjies in die huis, en hoeveel keer bid ek vir geduld en wysheid. Net, wat is die regte manier? Moet ek elke keer pak gee? Moet ek elke keer vergewe? Moet ek elke keer drukkies gee? Moet ek elke keer dreig en kwaad word? Wysheid. Hoe moet ek my kinders groot maak? Hoe moet ons die gemeente ran? Hoe moet ons die budget ran? Hoe moet ons die evangelie verkondig? Ek kort wysheid. Hier is die antwoord. God het oorvloed wysheid vir jou en my. Oorvloed wysheid vir die vraag wat ek en jy mag vra in hierdie lewe. Hy het oorvloed van dit wat jy nodig het. Daar soek jy iets van, Here, een lewe vol van die gees. Weet jy, hy sê, strome van lewende water sal het jou uitborrel uit. Nou, ek het een plaas en ek het hier en daar een windpomp en een sonpompstelsel en die damme en die krippe en die goed moet water kry vir die diere. Weet jy, elke pyp word toegemaak op my plaas. Niks lek nie. Ons mors nie, water nie. Hallo, is jy met my? Water is skaars, het kos geld om uit die grond uit te kry en moet nie mors nie. Hier's wat Jesus sê. Strome van lewende water gaan uit jou binneste uit borrel. So wat gaan gebeur? Dit gaan mors. So daar gaan nie net genoeg van die Heilige Gees in jou lewe wees. Daar gaan nie net genoeg van sy teenwoordigheid in jou lewe wees, van die wete dat God by my is. Dit gaan actually mors. Hier is die idee. Hier is die hele idee. Dit wat mors, moet op die mense om jou mors. Die te veel genade wat ek en jy kry, ons moet genade vir ander oor hee. Die te veel liefde wat ek en jy kry, ons moet liefde vir ander oor hee. Die te veel wysheid wat ek kry, my wysheid moet oorspoel op ander mense. Die te veel krag wat ek kry, moet ander mense opbou en sterk maak. Die te veel hoop waarmee ek leef, die geloof waarmee ek leef, want God's by my. Jy sien, as ek en jy die regte prentjie kry van Jesus wat mors, dan sal ons nie met toehande leef nie. Jy sien, iemand wat met 'n toehand leef is, ek het nou 10 rand by die Here gekry, en ek moet hierdie 10 rand nou beskerm, want hy gaan nie weer vir my 10 rand gee nie. So, nou moet ek hierdie 10 rand vasthou, en nou kom die arme mense verby, ek is jammer, ek het hierdie 10 rand, ek kan nie nou jou help, want dit is my enigste 10 rand wat ek gekry het. Mense wat 'n verkeerde prentjie van Jesus het, leef suinig. En ek praat nie net suinig met geld nie. Leef suinig met hulle liefde, leef suinig met genade, leef suinig met hoop, leef suinig met geloof. Hulle leef suinig, want hulle prentjie van God is, God mors nie. God gaan net genoeg gee. God gaan nie te veel op my lewe uitstort nie. God se teenwoordigheid, alles van God gaan net genoeg wees. So, kom ons begin die vraag vra. Wat is jou prentjie van Jesus? Dalk is dit iets van die huis waarin jy groot geword het, van 'n kind mors nie. En is ongedisciplineerd om te mors, en net genoeg nie. Kospotte is net so vol en niks word meer gemaakt. Wat is die prentjie wat jy het? Ek het 'n vriend, as ons daar gaan braai en ons is 5 pelle wat daar gaan braai, dan kry ons 5 stikke wors. Elkeen kry 6 stikkie. En net genoeg. Dis hoe hy groot geword het. En hy is vandag ryk en hy kan 10 stikkies wors bekostig, maar geef elkeen net sy een. My ma nie aan die kant,
Hulle het nie baie ryk groot geword of enig iets gehad nie, maar my ma, sy glo in oorvloed. Ek wil, as jy daar gaan eet, jy eet vir 5 dae lang aan die kos wat sy vandag gemaak het, want sy maak oorvloed. So, wat is jou prentjie van God? Net genoeg liefde, net genoeg genade, net genoeg vergifnis, of het jy oorvloed? Dis so belangrik, want as jy verkeerde prentjie het, leef jy vandag sy lewe, heeltemal verkeerd, he. Jy het ook nie liefde en genade vir jou naaste nie. Jy het nie vir hulle geduld nie, jy het nie compassion en hulle seer nie, want jy dink God het nie vir jou compassion nie. Nou die vraag is, Andries, hoe verander ek hierdie beeld? Hoe kry ek 'n ander prentjie van God? Die eerste manier hoe jy dit doen is, begin 'n goeie Bybelstudie. Begin jou Bybel lees met die bril op van oorvloed. En jy kan sien, van Genesis af, wat het God gesê? Julle kan van al hierdie vrugte eet, al hierdie bome in die tuin, net van die een in die middel, nie. Sien jy die omgekeerde? Hier's baie bome, hier's baie vrugte, hier's baie diere, geef hulle allemaal name, meng, kuier, geniet die lewe, net die een boom nie. Waaraan hou ek en jy vas? O, Adam en Eva het van die verkeerde boom geëet. Dis ons story. Ons stiek by die een keer, die een sonde, die een boom, wat verkeerde, en so begin 'n Bybelstudie van Genesis af. En jy gaan sien, regdeur, Moses, die volk, Abraham, hulle, almal, oorvloed, die konings, oorvloed, en ek praat nie net van geld nie, ek praat nie net van skatte en weelde nie, oorvloed liefde, oorvloed genade, oorvloed, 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 die hele Bybel, Salomo, wysheid, Psalms, David, oorvloed van kuns en liefde en mooi goed, dis net oorvloed, die hele Bybel. So, hoe verander jy jou denke oor God? Lees met die bril van oorvloed, jou Bybel. En dan kom jy in die Nuwe Testament en jy sien, Jesus kom met oorvloed. En dan sien jy, al sy wonderwerke is oorvloed. En dan eindig jy in die boek Openbaring. En jy sien, jy gaan ons in die hemel wees, strate van goud en oorvloed, more than we can handle. En soos wat jy Bybelstudie doen, begin jou prentjie van God te verander. Die eerste ding is, doen Bybelstudie oor die oorvloed van God. Die tweede ding, hoe jy jou manier of jou oog verander, hoe jy God sien en Jesus sien is, jy begin te bid. Jy begin te bid dat die God van oorvloed in jou lewe begin homself wys. Jy begin bid dat hy die broodjies breek. Jy begin bid dat hy die strome van lewende water in jou binneste losmaak. Jy begin bid vir die oorvloed van liefde en genade. As jy iets begin bid en vir iets begin vra, dan begin jy het sien. Jy sien, baie van ons leef in hierdie scarcity, hierdie te min God, omdat ons nie begin bid vir die te veel God nie. So, doen Bybelstudie en begin bid vir die God van oorvloed, die God wat mors in jou lewe. En ek glo, jy gaan stories hê van hoe God oorvloedig in jou lewe homself uitgestort het. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Jesus mens geword, en deel van ons kon word. Nou is ek deel van alles wat hy ons begeer. Yeah.
Ek wil saam met mense bid wat sê, Andries, ek wil die God van oorvloed, die Jesus wat mors, ek wil hom rarig leer ken in my leven. Kom ons bid het saam. Hemelse Vader, ons is in een land van massieve werkloosheid. Ons is in een land van armoede. Ons is in een land van partij het en ander het niks, Heere. En daarom wil ek bid, dat ons sal leer ken wie die God van oorvloed. En nie net materialistisch, nie net geld en kos nie, maar oorvloed liefde, oorvloed genade, oorvloed kracht, oorvloed wysheid. Heere, ons word nou stil en ons elkeen neem een besluit. Ek wil die God van oorvloed, the God of abundance, ek wil u begin leer ken. Dankie daarvoor, Heere, Jesus het aarde toe gekom. En hy kom wys ons die oorvloed van die hemel. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen.